Ik groet u in die kostbare, wonderlijke, minnelijke naam van Jezus Christus. En het is zo goed en zo lekker om net weer in hierdie uitgave samen met jou te kan wees. Om Jezus Christus te kan kom aanbidden, net zijn naam te kan kom verheerlik en te kan kom vertel van hoe goed die Heere vir ons is. En wat een voorreg het ons om dan in hierdie dag ook naam toe te kan kom. Weet nie wat er stadium dit is, wanneer jy luister na hierdie uitsending nie. Maar dit maak nie saak. Hy is en bly dieselfde Jesus. Gister, vandag, sê die woord en tot in alle ewigheid. Is en bly Jesus dieselfde. Moses kom. En in Exodus. Dan skryf hy. O Heere, wie is soos U? Onder die gode. O Heere, wie is soos U? Verheerlik en heiligheid en roemryke dade, U en wat wonders doen, o Heere, wees soos U. Daar is niemand
Daar is niemand soos U. Dankie vir hierdie uitsending vandag weer. Waar ons die geleentheid het om U te kan aanbid, Here. Maar ook om U woord te kan vergader. Is al wat ons het. In die tyd wat ons leef, om ons te leer, ons te lei en ons te onderrig. O Heilige Gees, sal U kom nou. Kom bestraal ons, Here. Kom gee vir ons geopende ore. 'N ontvanklike hart. Vader, ons aan die einde van hierdie uitsending kom. Dat ons kan sê, U is goed. Dankie Jesus, dat U ons nou weer kom sien. In Jesus naam. Daarom kan ek nie as kind van die Here sê, Amen. Ek dink jy gaan saam met my stem. Oh.
Thank you.
Thank you.
denk jy gaan saam met my stem dat en wil dit aanhou en aanhou en aanhou en net in die teenwoordigheid van die Here so bly en net sy naam groot maak en om loof en om prys. Geliefdes, ek wil graag in hierdie dag met jou gesels vanuit Daniël hoofstuk 3, baie bekende gedeelte en ons sê dan ook ons titel van ons woord vandag as in die vier oond. En ek dink by die antwoord van dit en toe hierdie uitsending begin het, het ons reeds dan gesien waaroor dit is, waaroor ek wil gesels, in die vier oond. Is daar een moontlikheid dat jy in hierdie uur, in hierdie oomblik, nou jou mag bevind in 'n vier oond van hierdie lewe? Waar dit voel, Here, dit is soms onuithoudbaar, dit is soms ondraaglik en ons kan verskillende ervarings hê wanneer dit kom by 'n vier oond ondervinding. Baie gedagtes wat ons kan wissel, die drie Hebreëse seuns, die vierde persoon, vierde man in die vier oond, so baie, maar ek wil dit net eenvoudig kom titel in die vier oond. En ek dink, ek glo dat ek vandag sal inspraak gee in die harte van manne en vroue wie luister na hierdie uitsending en dat dit jou en my sal help te verstaan en te kan fokus en te kan aangaan. Ek lees vir ons vanaf vers 19. Toe het Nebukadneser baie woedend geword en sy gelaatstrekke het verander teenoor Sadrag, Mesag en Abednego. As antwoord het hy bevel gegee om die oond 7 maal warmer te maak as wat eintlik nodig was. Voordat ons aangaan onthou, kom ons verfris net ons gedagtes. Hierdie het gegaan oor die manne wat aangestel was en wat so 'n bietjie jaloers was op Sadrag, Mesag en Abednego en dan by die koning uitgekom het en vir hom gesê het hy moet 'n goue beeld oprig en op 'n bepaalde tyd in die dag wanneer die basyn blaas dat almal in die koninkryk dan sal neerbuig voor hierdie beeld wat gemaak is. En ons weet dan ook dat hulle daar wyd was, omdat Sadrag, Mesag en Abednego, net soos wat Daniël was, het hulle 'n baie voortreffelike gees gehad. En was die mense van daardie tyd natuurlik redelik, die landvoogte en die bevelhebbers, die goewerneurs en die raadsmanne en die skatmeesters en die regters, die hoofamptenare en al die bestuurders van die provinsies is versamel en hierdie dekreet is uitgevaardig dat hierdie beeld opgerig word en dat almal op 'n spesifieke tyd hierdie beeld dan sal aanbid. En so gebeur dit dan nou en dit is waarom ons nou begin lees het dat dit so plaasgevind het en die koning daardie dekreet uitgevaardig het en dit het nie plaasgevind soos wat hy van vra nie, want Sadrag, Mesag en Abednego, drie Joodse seuns, het dit geweier om dit te doen. Ons lees weer vers 19. Toe het Nebukadneser baie woedend geword en sy gelaatstrekke het verander teenoor Sadrag, Mesag en Abednego. As antwoord het hy bevel gegee om die oond 7 maal warmer te maak as wat eintlik nodig was. En aan sommige van die sterkste manne wat in sy leer was, het hy bevel gegee om Sadrag, Mesag en Abednego te boei om hulle in die brandende vier oond te gooi. Toe is daar die manne geboei met hulle mantels, hulle broeke en hulle tulbande en hulle ander klere aan en hulle is binne in die brandende vier oond gegooi. Omdat dan nou die woord van die koning streng uit die oond en die oond uitermate verhit was, het die vlam van die vuur daardie manne wat Sadrag, Mesag en Abednego opgeneem het, doodgebrand. Let wel, die manne wat hulle ingegooi het, so warm was die oond. Maar daardie drie manne, Sadrag, Mesag en Abednego, het geboeid binne in die brandende vuur oond geval. Toe het koning Nebukadneser verskrik geword en hastig opgestaan,
Hy het sy raadsmanne toegesprek en gesê, het ons die drie manne geboeid, binnen in die vier gegooi nie. Hulle antwoord en sê aan die koning, sekerlik, o koning. En hy antwoord en sê, kyk, ek sien vier manne, los binnen in die vier wandel, sonder dat daar een letsel aan hulle is. Die voorkomst van die vierde lyk, soos die van een goede seun. Toe het Nebukadneser nader gekom na die opening van die brandende vuur oond en daarop gesê, Sadrach, Mesach en Abednego, knegte van die Allerhoogste God, gaan uit en kom hier. Toe het Sadrach, Mesach en Abednego uit die vuur oond uitgegaan. Daarop het die landvoogde, die bevelvoeders en die gouverneurs en die raadsmanne van die koning vergader en aan daar die manne gesien dat die vuur geen mag oor hulle lichaam gehad en die hare van hulle hoof nie geskroei het nie, en dat hulle mantels geen verandering ondergaan, en die reuk van die vuur nie aan hulle gekom het nie. Daarom het Nebukadneser gesprek en gesê, geloofd sy die God van Sadrach, Mesach en Abednego, wat sy engel gestuur en sy knegte verlos het, wat hulle op hom verlaat het, en die bevel van die koning oortree het, en wat hulle lichame oorgegee het om geen ander God te dien, of te aanbid nie, behalwe hulle God. Daarom word deur my bevel gegee, dat enige volk, nasie of taal, wat oneerbiedig spreek, oor die God van Sadrach, Mesach en Abednego, stikkend gekap, en van sy huis een mishoop gemaakt sal word, omdat daar geen ander God is, wat so kan verlos nie. Toe hy die koning Sadrach, Mesach en Abednego, voorspoedig laat wees, in die provinsie, mag die Heere sy woord op die tafel van ons harte kom sien en benadruk. Geliefdes, is dit nie een kostbare gedeelte in die woord van die Heere nie? Is dit nie asemrowend om te hoor wat se God ons vandag nog steeds dien en aanbid nie? Die vraag echter vandag kom natuurlijk regheid en wat in my hart opkom is dit, hoe gewillig is ons om te staan vir die God wat ons dien? Hoe sal ons bereid wees om te sê, vervolg my, gooi my maar in die vuur, ontgooi my in die tronk, bring my maar om die lewe, maar ek sal nie een ander God aanbid nie, en ek sal ook nie een ander God eer nie. Ek sien, wanneer ons na Sadrach, Mesach en Abednego kyk, herinner het jou nie aan die sondagskool nie. Herinner jou nie aan dat moontlik een geleentheid by die see, of waar ook al, en hier die verhaal sou vertel word, en ons allemaal sit in verwondering om aan te hoor, hoe hier die drie manne in die vier oond gegooi word. Vandag wil ek, Heer, dat ons weer na dit moet kyk, en ek glo dat daar hulp sal wees vir diegene, wat in die dae waarin ons nou leef, moontlike beproevinge moet verduur en deurgaan. Daar is soveel dinge wat gebeur. En nog steeds vind ek dat daar is hulp vir ons allemaal, dit maak nie saak nie, want jy sien, ons leef in 'n wêreld wat toenemend onvriendelik eintlik raak teenoor God. Teenoor Christus, die woord, die Christendom, die weer wedergebore gelowige, dit is asof hulle 'n felle aanslag het op die kind van God. En asof die vervolging net al hoe erger raak. Ek sien, wanneer ons dit in ag neem en ons kyk na dit waar deur ons gaan, en ons gaan net weer vir 'n oomblik terug na hierdie gedeelte in Daniël 3, en ons sien wat hierdie Hebreëse manne deur gegaan het, wat maak my en jou beter, kerk? Geliefde, wat maak my en jou beter, en is ons bereid om te sê ons weier? Ons gaan nie van die koos eet nie, koning, ons gee nie om wat jy sê nie, dis net hoe dit gaan gebeur. Ons sal nie die goue beeld aanbid nie, want ons bid 'n lewende God, die God van Abraham, Isaac en Jakob. Jy sien, ek wil hê dat ons so 'n bietjie moet kyk in hierdie gedeelte en
Dis duidelik en voor die hand liggend, dat Godse mense een vervolgde mensdom is. Het maak nie saak of dit in daardie tyd was en of dit vandag is nie. Dit kom deur die eeuwe heen, kerk, waarom ons as kind van God vervolg word. Laat my toe om echter die volgende te sê. Suid-Afrika het nog nie beleef wat ander lande beleef het om gedood te word vir Jesus nie. En toch is ons laks. Toch is ons daar waar ons nie eers dit ag om God te respekteer, om hom te loof, hom te prys, hom te dien. Jy sien, want ons het in een seisoen in beweeg, ons in een tydvak in beweeg, waar ons nie meer tyd en plek het nie, het ons nog steeds die ywer in ons harte, is het nog steeds brandend, soos op die dag toe Jesus Christus ons gered het, hy ons gewederbaar het, waar ons berge wil versit. Ons het allemaal wat leef en beef voor die hand en voor die voet beet gekry en gesê, jy moet jou bekeer. Jy moet gered word. Jy moet gedoop word. Vandag is dit echter glad nie meer so nie. En het ons plek kom maak vir oudwyfse fabels. Het ons plek kom maak vir goed wat niks met die koninkryk te maak het. Ons aandag is toegespits op baie ander dinge in plaas daarvan dat het toegespits sal wees. En in dit wat ons gelees het, in die context reageer hier die koning in woede op die standpunt van dat hier die drie Hebreeuwse manne besluit het, hulle gaan nie voor die beeld buig nie, gooi ons dan maar in die vuur, want as dit is wat jy gesê het, bly by jou woord, eer jou woord, doen dit. So kwaad dat hy dan eindelijk sê, dit moet 7 keer warmer wees as wat het normaalweg vir het is. En dat die mans wat hulle ingegooi het, die woord sê, het was so warm dat hulle doodgebrand het. Kan jy dink? Waarom is al hier die woede daar? Waarom is dit teenoor hier die manne gerig, maar nie teenoor hulle nie, teenoor ons ook vandag? Waarom is hulle woedend vir die kerk? Waarom is hulle woedend wanneer dit kom by wat die woord van God sê? Waarom raak mense vir ons kwaad? Want het is teenstrijdig met wat hulle voel, het is teenstrijdig met wat hulle sê, het is teenstrijdig met wette wat hulle maak, wat glad niks te doen het met die koninkryk nie, wat niks te doen het met ewige waarde nie, dit is waarom hulle so kwaad word. En laat my toe om vandag vir jou te kom sê, die rede waarom dit is, en gaan lees vers 8 tot 12, kom die vervolging as gevolg van hulle standaard, die standpunt hulle, dit is ons standaard, ons gaan nie afwijk van dit nie, ons glo in die God van hemel en aarde, ons gaan nie enige ander plek maak vir enige iemand anders te nie. En dit is waarom dit met hulle gebeur het. Jy sien, as ons kyk na dit, dan wil dit voorkom of Nebukadneser een beeld van sy gunsteling God gemaak het. Soveel beter, groot een, dat hulle kan sien. Dis hier waar Sadrach, Mesach en Abednego geweier het. O koning, ons gaan nie, jammer, ons gaan nie dit doen nie. Ons staan en ons bly by dit wat ons weet, wat is vir ons absoluut waardevol. Ons gaan nie op die vlak afdal nie, koning Nebukadneser, ons gaan nie. En kerk van die Heere Jesus, hoe dikwels, in die tyd wat ons nou leef, wanneer dinge moeilik is, dan daal ons tot op die vlak van die wereld, wanneer die vuuroond vir ons te warm word. Nie net alleen die vuuroond van vervolging, die vuuroond van verdrukking, die vuuroond van wanneer dinge vir ons warm gemaakt word, en wanneer dinge so bietjie stijf gaan, en ons voor keuses en ultimatums gestel word. En ons maar net willens en wetens ingeef, want ander boener ons daar binnen in, as ek so'n woord kan gebruik. En ons word om die bos gelei met vleitaal, ons word om die bos gelei met dinge wat ons weet, in ons eie hart weet ons, en ons gaan kompromie aan, ons gaan teenstrijdig met dit wat God vir ons sê, en wat ons in ons eie hart het weet, glo en verstaan.
Als baie wat ik vandaag kan zien. Baie. Maar ik vertrouw dat Heilige Geest in jouw hart zal inspraak geven. Dat Heilige Geest met jou zal werken. Dat jij zal horen wat het is, wat hij vandaag voor ons moet komen zeggen. Wat wil hij ons leren? Wat is dit wat hij wil ons moet verstaan? Een wedergeboren kind van God, zijn standaard, zijn levensstandaard, is totaal en al anders als die van die wereld rondom ons. Maar lees die woord. Maar kijk naar 2 Korintiërs 6 vers 17. Lees Kolossense 3 vers 1 tot 2. Vandaag lees ik niet die skrifte nie. Ik wil jy moet naar het luisteren, ik wil jy moet het gaan lezen en voor jezelf gaan kijken en na hier die woordbediening dit uitmaak. So die vervolging moet gekomen als gevolg van hulle standpunt. Wat is jouw standpunt wanneer dit komt bij Jezus Christus? Wat is jouw standpunt wanneer dit komt bij wanneer die wereld ons bombardeert met al hier die dingen dat hulle wil hy ons moet maken gloeien? En dingen wat hulle op ons wil afforceer terwijl ons weet wat Godse woord voor ons leert en wat Godse woord voor ons zegt. Niet eerst met die akelige dood wat hulle mee gedreig is, het hier die mannen besluit om te buig nie. Hulle het voet by stuk gehou, ten spijte van die persoonlijke kosten, neem hulle die standpunt en luister baie mooi, let wel, die ware gelovige moet sy skouwers vierkantig neem en vir Jesus' standpunt staan. Ons moet volkomen aan hom toegewy wees. 100%. Maar ek gee nie om wat mense vandag sê nie. En ek dink na meer as 'n jaar in die uitsendings waaroor ek praat, hoe ek voel oor dinge, wat my opinie is rakende hierdie dinge, maak ek nie verskoning vir dit wat ek glo nie. Vandag is een van hulle. Kom. Soms beleef ons 'n vierpunt van 'n ander aard. Nie netwendig vervolging nie, ons het dalk misschien ons werk verloor, of is dalk misschien druk bij die werk, of is familie wat op ons rug is, en onze dingen wat ons niet uitgesorteer kan krijgen en goed wil net nie uitwerk nie. En ons voel hier die vier, want Here, dit brand is te warm. Kom ek vir jou sê wat ons vandag nodig het, ek sal jou sê wat ons als ons het kan in die handen kry, als ons vir Jesus in hierdie wereld gaan leven, als ons syne alleen sal wees, als ons sal weier dat hierdie wereld ons in sy vorm insit, dan gaan ons vervolg word. Dit is wat die Bijbel ons leer. Lees Timoteus 3 vers 12. Gaan lees. Gelijkvormig word aan hierdie wereld. Gaan lees Romeine 12. Gaan lees dit. Gaan kyk na wat sê die woord van die Here vir ons. Je ziet, die het einde van mijn vrienden, als ik en jij God vreesend gaan leven, als ons voor Jezus gaan leven, dan zal ons vervolgd worden. Als zal oonde van kritiek, oonde van intimidatie, oonde van haat, oonde van verzoeking, oonde van beproevingswees, soos wat ik en jij dit niet kan voorstellen. Nie. Dit is net soos wat het is. Dat gaat niet veranderen. Nie. Daarom is het vandaag voor mij belangrijk. Je ziet ons, moet verstaan dat God zijn mensen is een vervolgde mens. God zijn mens is een gepreserveerde mens. Is een bewaarde mens, een beschermde mens. Je ziet, hier die mannen wat in die vier gegooid wordt, zaterdag mee gaan op het Nego. Maar wat so kostbaar is, wat ons leer uit hierdie gedeelte, gaan lees dit, vers 24 en 27, is dat hulle in hierdie vlamme ingegooi word om te sterf, maar in plaas van dat hulle sterf, sterf die manne, wat hulle ingooi. Moenie Godse kracht, moenie Godse heerlijkheid, moenie Godse heiligheid aantas nie. Moenie van God maak asof hy niks is nie. Moenie God afbring tot op jou vlak nie. Of tot op die vlak van die wereld nie. Sy wereldse koning wat die opdracht gee, maak die oond 7-maal warmer. Sy eie mense wat sterf. Jy sien, maak die saak wat ek aan doen, dit is nie, maak die saak hoe ons het wil sien nie. Maar in daar die vlamme word hulle losgemaak van daar die
dinge waarmee hulle vasgemaak was. En hulle stap in die vuur en word ingegooi. Maar jy sien nog voordat hulle ingegooi is, toe staan die vuur die een daar. En op 'n ander dag mag ek moontlik oor dit praat, want ek raak nou so opgewonde, ek wil sommer amper met jou praat oor die vierde man in die oond. Wie is die goeie die seun? Ek sal jou sê, Jesus Christus is die seun van God wat ingestap het in sy glorie, in sy almag, stap hy daarin en hy preserveer hierdie drie manne wat bely dat hy is die God van Abraham, Isak en Jakob, wat weier om voor 'n beeld te buig, stap hy in en hy preserveer hulle en hy laat hulle in 'n verkoelde plek instap. En waar op die oog af is dit 'n vuur wat brand. Kom kerk van die Here Jesus. Heere, help ons. Kan ons weer opgewondenheid kry vir Jesus? Kan ons weer daar kom, Heere, waar ons staan op dit wat U vir ons beloof in die woord, dat U ons nie sal begewe en U ons nie sal verlaat nie. Heer, die koning kan sy oë nie glo nie en hy dadelik bevel gegee dat hulle moet uitkom. Kan jy net dink vir jouself wat moes deur sy gedagtes gegaan het? Godse mense is 'n gepreserveerde mens. Psalm 91 sê, hy wie in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag onder die beskerming van die Almagtige, en ek sal vir die Here sê, U is my rots, my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Kom kerk! Kom kerk! Geliefde in die Here Jesus, kom! Ons is 'n vervolgde spesie, dis verseker so. Ons is 'n gepreserveerde spesie. Beskermd, bewaar, met die bloed van Jesus Christus. Gewas, skoon gewas, gereinig en geheilig. Hoe, hierdie maak my so opgewonde. Jy sien, as ons oplet na wat hierdie dinge doen, en ons kyk na hierdie bewaring wat die plaas gevind het, hoekom? Hulle was gepreserveer deur die teenwoordigheid van die alomteenwoordige God. Hy stap in direk homself. Dis die God wat ek dien. Kan ek gou vir jou sing? Hoe, ek sal dit nou nie sing soos wat hulle dit sing. Ek gaan nie die ritme gee soos wat hulle dit sing. Maar ek is so mal oor die kleerlinge. Want hulle sing die Here wat ons dien. Hy is so wonderbaar. Die Here wat ons dien. Hy is so wonderbaar. Hy haal my en die dode en hy skryf in die lewe. Hy haal my en die dode en hy skryf in die lewe. Hoor wie ek wil vraag, sing het gauw saam met my. Die Here wat ons dien, hy is so wonderbaar. Die Here wat ons dien, hy is so wonderbaar. Hy haal my ons dien. Hy is so wonderbaar, hy haal my uit die dode en hy sit my in die lewe. Al is die vuuroond van hierdie wêreld hoe warm, dan weet ek, het sy of dit intimidasie is, het sy of dit kritiek is, het sy of dit haat is, het sy of dit versoeking is, dit maak nie saak nie, ek weet dat my verlosser leef en hy is saam met my. Hulle was gepreserveer. Jy sien, die vuur het die mag om jou en my vry te maak van die dinge wat ons bind. Hoor jy? Die vuur het die mag om jou en my vry te maak van die dinge wat ons bind. En die Here belemmer in ons wandel. Hulle was in die vuur. Ons kan nie daarby verbykom nie. Hulle was in die vuur. Die woord sê vir ons, daar was geen pyn nie. Hulle het niks gevoel nie. Die woord sê, hulle klere het nie eers geruik na die vuur nie. Weet jy wat se wonderwerk het God daar gedoen, geliefde?
Jy geweet wat daar plaasgevind, verstaan jy hoe machtig en hoe krachtig is hier die God wat ons dien, maar verstaan jy hoe machtig en hoe krachtig is die vuuroond, wanneer die vuur aangesteek word en in die grade Celsius, ek weet nie hoeveel, 900.000. Ons kry warm, wanneer ons sommer 'n vuurtjie hier maak vir 'n ou vleisie wat ons wil braai, dan is dit warm. Ons staan voor die stoof, dames, en ons kook kos en potte is aan die gang en dit is warm daar. Dit is nie nas toe by. Wat Sadrag, Mesach en Abednego ervaar en beleef. Glo. Nie nas toe by. Jy sien, dit maak nie saak nie, ten spyte daarvan dat die vlamme mag kom. Dit sal jou alleenlik vrymaak van dit wat jou bind. Here, help ons. Geer ons nie sal murmureer en kla wanneer ons deur vuur moet gaan nie. Maar help ons, Here, wanneer daar kritiek kom, wanneer daar intimidasie is, wanneer daar versoeking is, wanneer daar beproeving is. Here, wanneer haat kom na ons toe, dankie dat ons kan staan binne in dit, dat ons nie kompromis sal aangaan nie, maar dat ons sal vashou aan dit wat u ons leer, aan dit wat u vir ons kom doen het. Kom, geliefdes, kom. Hierdie maak my so opgewonde. Ek wil vir jou sê, ek kan nie. Ek wonder of ek jou kan vra, wil jy nie vinnig saam met my blaai na Romeine 8? Een skrif wat ek wil hê, kom blaai net gou saam met my Andreus se geliefde Koste Bybelboek, Romeine 8, en ek wil gou vir jou vers 28 lees. En ons weet, dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Waar gaan ek en jy beter kry? Waar kry ons 'n beter bemoediging vanuit die woord, as jy is daar? Hoor jy? Nou kerk, kom. Moenie mismoedig raak nie. Dis nie nou tyd om te gaan lê nie. Dis nou tyd om op te staan. Al gebeur wat, al kom hulle met wat. Hy sal jou preserveer, hy sal jou bewaar, hy sal jou red van die vuur vir sy eer, vir sy heerlikheid. Niemand anders te nie. Hoor jy? Bewaar deur 'n alomteenwoordige God. Hy's daar. Hy's oor ons elke oomblik van die dag. Net alleen maar ek en jy vandag moet weet, Sadrag, Mesach en Abednego het geweet hulle dien 'n lewende God. Ek en jy weet ons dien 'n lewende God. Al lyk dinge ook hoe. So wanneer ek en jy hierdie vier oortbelewenis ervaar, weet ek en jy, God is teenwoordig. Jesus is hier. Ek wil 'n liedjie sing en gaan dit vertaal. Net omdat dit 'n Engelse liedjie is, maar ek gaan hom vertaal. Jesus is hier. Jesus is hier. Alle Jesus is hier. Dankie, Jesus.
In die vier oond is waar ek en jy gelouter word. In die vier oond het God Sadrach en Mesach en Abednego verlos as gevolg van hulle standpunt in hom, as gevolg van hulle geloof in hom, as gevolg van die feit dat hulle geweet het, hy is daar, want hy is 'n alomteenwoordige God. In jou vier oond wat jy nou beleef, hy is in dit. Hy is daar. Ek en jy moet hom net raak sien. Jy sien, ons het gesê, Godse mense is een vervolgde mens. Godse mens is een gepreserveerde mens. En in die derde punt, Godse mens is een gepromoveerde mens, is een bevorderde mens. Jy sien, allemaal, maak jy saak wie dit was nie, allemaal het op daardie dag begrip gekry vir hierdie God van Sadrach, Mesach en Abednego. Hulle het ingegaan. Hierdie drie manne het ingegaan en nie geweet wat God vir hulle sou doen. Jy sê, jy sien ek en hy, ek en jy moet hom verhoog, ek en jy moet hom oplig. Hy sê, dan trek ek al die mense na my toe. Ons moet sy naam verheerlik, ons moet sy naam groot maak en is precies wat hulle gedoen het. In die vier oond het hulle God verheerlik. Jy sien, hulle het hom vertrou. Hulle het nie geweet wat God gaan doen nie, maar hulle het hom vertrou. Maar Nebukadneser het gedink, hy is machtiger. Nebukadneser het gedink, hy is machtiger as wat God is. En uiteindelik het die koning en almal geleer dat die God wat saam met Sadrach, Mesach en Abednego die goede sien wat in die vier oond saam met hulle verskyn het, is wanneer die lewende God instap en hy doen die werk. Hoor jy? Wat het hier gebeur? Wat het gebeur toe daar die drie manne in die oond was en uitkom? Wat het opgelever? Wat het dit teweeg gebring? Luister mooi. Nommer 1. God as persoon is verheerlik. Gaan lees dit. Sê koning Nebukadneser nie dat hy sê geloof, sê die God van Sadrach, Mesach en Abednego, wat sy engel gestuur het. En dan sê hy in vers 29, daarom gee hy bevel aan enige volk, nasie of tal, maak jy saak wie dit was nie, dat hulle net daar die God sal aanbid. En hy is so stikkend gekap geword het, en van sy huis een misoop gemaakt word, as hy dit nie gedoen het nie. Dieselfde man wat die goue beeld opgerig het, en laat aanbid het. Dieselfde man wat die dekreet uitgevaardig het en gesê het, as jy dit nie doen nie, dan gaan jy in die vier oond gegooi word. En net so verander sy opinie en sy siening. Jy sien in die vier oond van jou leven, in die vier oond van my leven, is daar 'n God wat van my nou deurkom. Al wat ek en jy moet doen is, bly net staan, bly net glo, hou net vas, moenie laat gaan nie, weet een ding verseker, dat as ons deur die oonde van die leven gaan, en op die genade van God steen om dit te onderhou, is dit moontlik dat God die oomblikke in jou en in my leven gebruik, en daar die oomblikke wat so seer is, om 'n verlore gaande wêreld te wys, dat hy God is. Is dit nie kosbaar nie? So die vier oond, geliefde, is nie iets wat weggaan nie. Die vier oond is ongelukkig daar. Die liedjie wat in Sint Psalm 23 sê, baie diep al in my uit, plant my voet op die ewige rots. Die liedjie in Openbaring wat sê, U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U het ons met 'n dierprys betaal, met die bloed, Here, uit elke stam na sy volk en taal. Dis God. Is dit nie mooi nie? Jy sien, wat leer ons hier uit? En Godse mense wat gepromoveer word, omdat hulle getrou was aan die Here, het hy hulle deur die oond gevat. Aan die andere kant word hulle bevorder in die koninkryk. Gaan lees dit. Vers 30, toe het die koning Sadrach, Mesach en Abednego voorspoedig laat wees in die provinsie Babel. Dit is wanneer my God tussen beide tree, wanneer hy instap, wanneer hy inkom. Jy sien,
se ware les. Het is een les waar ons misschien niet graag wil denken. Het is niets waar ons wil praten. God gebruikt niemand rechtig. Luister mooi, God gebruikt niemand rechtig op een wonderlijke manier als het niet het sy eer is. Hoor jij? Ons gaan nie alleen daarin nie. Soos wat die Saterdagmeester gaan Abednego, Here, in die vier oond vergesel het. O, Here, hulle laat uitkom het dat dan die haar op hulle hoof geskroei was en die eers hulle klere geruik het na rook of van die vuur. Help ons, Jesus. Help ons om vast te blijven staan. Help ons om, Here, niet te laat slap leen. Help ons, Here, om nie compromis aan te gaan. Help ons, Here, om niet te buig voor die dingen van hier die wereld nie, maar om vast te blijven staan op dit waar u ons geroep het. Al is die vervolging en die verdrukking, Here, hoe zwaar en moeilijk, vierwind van hier die leven, hoe warm. Dat ons weer naar water zwaar is. Lei ons hier. U verkoop ons siel, Here. En u lei ons in die spore van geregtigheid om u naam te bal. Seën ons dan. Dankie vir u woorde hier die dag. In Jesus naam. En daarop kan ek in jou kerk sê. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, troostvolle gemeenskap van en met Heilige Geest geliefdes, dat elkeen van ons blij totdat Jesus weer kom. Daarop kan ek en jy sê, Amen. Shalom, wees geseend, bly geseend, en Maranatha.